Om 7. Of hoe laat het daar is bij jou? Ek is Rian. Ek is Kruiwagen. En ons bring vir julle groot nuus. Goeie nuus. Daar is in 2022 'n eerstejaarskamp. 'N eerstejaarskamp. Kan jy dit verheug? Ja. Ja. Op hierdie eerstejaarskamp gaan ons baie belangrike lewenslesse leer vir jou lewe. Maas, jy hoef nie te bekommer nie. Dis baie veilig op die kamp. Baie veilig. Ja, redelijk veilig. Ja, redelijk veilig. Ons gaan actief proberen om actief te wees, om actief eerstejaars syndroom te keer. Logische vaardighede word gekweek. Om die studies te vergemakkelijk. Ek is de eier, ek is de groot, eier groot. Ons leer eerst jaar hoe om hulle kamers skoon en hygienies te hou. En hoe om vir hulle self kos te maak. Ons gaan vir hulle ook natuurlik leer hoe om gepas aan te trek vir elke geleentheid. Ag julle! Kom met die jubila! Julle hoef ook nie te bekommer oor persoonlike higiëne nie. Daarvoor maak ons ons voorsiening. Volgens, ooggetuies, word daar hegte vriendskappe gesmeer en hulle word ook toegerus met Bybelstudies en toerusting om die wêreld aan te pak. Gaset eerstejaarskamp het my baie goed geleer oor hoe om die lewe aan te pak, maar groter as dit het ek vriendskappe daar gebou. En dit is nou weer tyd vir die weer met Riaan. Dankie Kruiwagen. Soos jy hier op die kaart kan sien het ons 27.359% kans van nat word. En hier aan die ooste kant van die kaart kan ons sien daar is ons 34.39415% kans vir lagbuie. En soos jy hier in die sentrale kant van die kaart kan sien het ons 95% kans vir groei. En dit is altesaam 'n totaal van 100% fantastiese kamp. Vir meer inligting oor datum, plek en kostes, volg die WhatsApp link in die beskrywing of kontak die volgende nommers. En met bekende woorde van iemand wat ons nie ken nie, lekker aand en lekker slaap.